Goeiedag, ons geselsse laaste keer oor goedheid en ek gesels vandag met jou oor daar se blydskap en goedheid. 'n Mens sou wou kon dink dat jy agter blydskap kan aanhardloop, maar jy kan nie. Blydskap volg jou wanneer jy in verhouding met die Here leef, wanneer jy dit ontdek het. Ek wil vir jou uit Psalm 27 'n wonderlike gedeelte lees, die 4de vers. Hy sê een ding vra ek van die Here en dit sal ek bly soek om in die huis van die Here te bly al die dae van my lewe om my te verbly in sy goedheid en in sy tempel daaroor na te dink. Daar is soveel dinge wat die wêreld ons bied wat lyk of dit ons gaan gelukkig maak, wat lyk of dit ons gaan beskerm en vir ons vrede en blydskap gaan gee, maar ons gaan dit nie daar kry nie. Die woord van die Here leer ons dat ons blydskap in die Here is ons beskitting, ons blydskap in Here is ons krag, dit vou ons toe. Soos ek werklik die goeheid en die blydskap van die Here wil ervaar, want dit gaan saam, dan leef ek vanuit hierdie plek uit. En Efesiërs het kom sê ook by herhaling, ek herhaal julle verbly julle in die Here. Daarin is blydskap, daarin is God se beskerming, daarin is God se beskitting. Soos ek gedink het, my blydskap of my vrede lê in die dinge wat ek het, dis nie daar nie. My blydskap, my beskutting is in die goedheid van wie God is. So beweeg bietjie vandag in sy goedheid. Beweeg bietjie vandag met blydskap in wie die Here is. Neem saam met jou bid so hele week se kuier saam oor God se goedheid dat jy iets daarvan oor hierdie naweek mag ervaar. Mag dit lewend word in jou hart en jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Baie dankie dat u blydskap. Ons blydskap in u is ons beskikking en dat u blydskap ons harte kom volmaak. En dat daar blydskap is in u goedheid. Mag ons daaruit leef in hierdie dag. Mag ons dit sien in mekaar se lewens en mag ons getuig van u liefde en van u goedheid in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Gan kuier môre saam met jou geloofsfamilie. Sien jou weer volgende week.